Henry het daar. Ek het gehoor dat julle alles verloor het en julle huis moes verander in 'n B&B. Boutique hotel. Ek het die befaamde sommelier gekry om die kos en die wyn te paar. Maar wat het meneer 'n sommelier gaan kry vir die kos? Hulle het eers kos, maar hulle bly nie. Sy kwy gelos. Ek het niks meer oor nie, nie 'n hart nie, nie 'n siel nie. Nie ilang, ilang kers. Die mense het jy nog gevoel.